dag 13 in die Oscar Pistorius verhoor het ons aan die einde gebring van die derde week, aangesien die hof vandag verdaag het vir 'n redelike lang naweek. Marina, baie welkom. Vandag was 'n redelike kort dag. Vanmiddag het redelik vroeg klaar gemaak en nou is daar 'n redelike lang breek. Ja, ek het lanklaas soveel vrolike joernaliste by mekaar gesien. Ons was almal so bly want dit was heeltemal onverwags. En daar is regtig mens kon dit in die hof aanvoel hoe verlig almal is, nie net die joernaliste nie. Want dit was regtig 13 baie intense en baie lang dae. Die indrukwekkende kaptein Mangena het vandag baie aanhangers gemaak. Ek wonder of hy net soveel memes op die internet gaan kry soos Barry Root tot dusver gekry het. Die sterkste wat uit sy getuienis gekom het, was dat hy het getuig Riva het gekeer met haar hande nadat Oscar begin skiet het. So wat hy gesê het, hy het self vir die hof gewys. Hy het gesê, die oorledene het so gekeer met haar hande. Hy het sy hande so oor sy kop gekruis, sy kop afwaarts en die arms opgelig. En hoe hy dit gesien het of hoe hy tot daardie gevolgtrekking gekom het, is dat die wond wat sy aan haar regterarm opgedoen het, het 'n uitgangswond gehad. En weefsel wat uit daardie uitgangswond gekom het, het op haar vrokkie beland en het ook kneusplekke aan haar bolhy veroorsaak. En al hoe dit kon gebeur het, al hoe daardie weefsel oorgedra kon word aan haar vrokkie, is as haar arm opgelig was. En dit is natuurlik baie baie sterk getuienis vir die staat, want dit wys dat as sy kon keer, dan moes sy kon skree. En nog iets wat baie interessant was wat uit Mangena se getuienis gekom het, wat ooreenstem met die getuienis van Michelle Burger en haar man, is dat hy het gesê daar moes 'n pauze gewees het tussen die eerste skoot en die laaste 3 skote. Oscar se weergawe is dat hy 2 keer vinnig die sneller getrek het, soos hulle dit in Engels noem 'n double tap. Dat hy geskiet het en toe weer skiet, maar 4 skote baie na mekaar. En Mangena het vir Barry Roo gesê dit is onmoontlik, want dan sou sy 2 of meer wonde hier aan haar onderlyf in die omgewing van haar heup gehad het. Uitkom getuig Mike Siles en wat hy gedoen het is hy het die iPad se data afgelaai met forensiese toerusting wat hulle gebruik. En toe kon hy 'n hele lys opstel van die internet geskiedenis wat op die iPad is. En wat hulle gedoen het is hulle het die lys op die TV-skerms in die hof gewys. En dit was vir my baie vreemd dat Gary nou nie vir hom gevra het. Nou sê vir ons wat se webwerf het die persoon besoek nie. Hy het dit glad nie gevra nie. Maar ons wat tipies joernaliste het natuurlik dadelik gaan kyk na hierdie lys en mooi gaan kyk wat is op die lys. En die een webtuiste wat op die lys verskyn is inderdaad 'n pornografiese webtuiste met baie grafiese inhoud. Dit klink vir my die saak begin nou momentum optel, want as die staat sy saak begin volgende week sluit en die verdediging begin daarmee, dan gaan ons dalk gouer klaarmaak as wat ons gedink het. Nou sluit hier en hier spies by ons aan. Gary Nell se werk is om getuienis op rekord te plaas waarop Oscar moet antwoord. In ander woorde, as Oscar stil bly, dan is daar geen getuienis van sy kant af nie, geen weergawe nie. En dan staan die weergawe van die staat. Dat hierdie twee weergawe kompeteer met mekaar. Die mooi Latyns daarvoor is prima facie. In wese beteken dit getuienis wat opgeantwoord moet word. So nee, Oscar hoef nie te getuig nie. Hy het altyd 'n reg tot stilswye, maar hy bly stil tot sy eie nadeel. Dis 'n groot risiko in 'n saak soos hierdie en sal 'n groot risiko wees vir hom om nie te getuig nie. So ek aanvaar dat hy waarskynlik gaan getuig. Of hy nou emosioneel gaan wees en as hy huil en as hy op sy senuwees wees en dies meer. Die oomblik as jy in daai getuiebank klim, dit word die alleenste planeet in die heelal. As jy jou hand oplig en jy word die eed opgelê, sal jy getuig en jy sal ander getuig tot tyd en wyl die aanklaer sy kruisondervraging afgesluit het en almal is tevrede dat hulle geen verder vrae het. In die omstandighede, ek dink ek gaan dit 'n moeilike ding wees vir hom te getuig. Ja. Ons het al reeds gesien hoe emosioneel hy is in die hof. En ek verwag dat dit waarskynlik vir hom nie maklik gaan wees om te getuig nie, veral nie met 'n ervare kruisondervraer soos Gary Nell wat sy weergawe gaan toets nie. Data Driven Insight het 'n studie gedoen oor die 4 frases wat die meeste saam met die woorde Barry Roo gebruik word as daaroor om getweet of oor hom in artikels geskryf word.
Die frase wat die meeste saam met Barry Roo gebruik word is my lady. Tweede is het I put it to you. Hulle is albei op so rondom 30% en it's not difficult staan op 23%.